Goeiedag vriende, ons is vandag die 5de dag van ons dagstukkies en ons is nie in hoofstuk 5 nie, want ons is net hoofstuk 4 hoofstukke. Maar ons gaan vandag gebruik om alles te probeer saamvat, alhoewel dit vir my baie vreemd is om te probeer hierdie boek saamvat in 'n paar minute, want hy was so goed vir my gewees en in hierdie tyd en ons soveel om oor te praat. En ons sal in ons tyd saam later, sal ons bietjie uitbrei oor hierdie goed. Maar kom ons probeer ons bes, ons vertrou die Heilige Gees om ons harte oop te maak en ons gedagtes sal oopmaak vir wat hy vir ons wil sê in hierdie samevatting. Ons wil onsself in Paulus se skoene sit in hierdie boek om God te sien in hierdie boek, om soos Paulus vir God eer gee in hierdie boek, nie net sy eie ding doen en om eer gee nie, maar hierdie onderdanigheid te wees saam met God, onder God, en onderdanig te wees om God se leiding en sy plan, en daardeur in dit te lewe waar God die eer kry, en nie net iets doen uit selfwet en dan gee ons die eer en die prys, asof ons dink dit is ook goed. Motivering is vir Paulus baie belangrik, en die doen van dit is ongelooflik belangrik. So Paulus, ons self in Paulus se skoene sit en sê, hoorie, ek wil God sien ervaar, soos Paulus God ervaar in hierdie boek. En dis my hoof doel, om die fondasie te lê, en dan kan ons ander goed bo op hierdie bou. So kom ons gaan in. Die fondasie is dat God werk in ons, dat God is die een wat in ons harte werk, dat God is die een wat ons geroep het, God is die een wat redding bewerkstellig, God is die een wat in ons wil werk, dat ons goed wil doen, dat ons nie net unwilling do-gooders is nie, maar dat ons mense wat gewillig is om sy werke te doen. God kom werk in ons werke, dat ons sal fruitful labor sal hê, vrugtevolle arbeid sal hê, en dan later sien ons dat God kom werk en hy gee ons vrede wat ons harte beskerm en wat ons gedagtes beskerm, dat ons nie weg van hom hardloop nie, maar dat ons naam toe hardloop. Ons sien hierso dat Paulus vir Christus gebruik en hy sê dat Christus is die krag. Later in Korintiërs praat hy van that Christ is the power unto salvation. Hy sê Paulus sê ook hierso in Filippense sê hy, al wat ek wil hê, ek wil net vir Christus ken, die krag en die opstanding ervaar, sodat ek kan deel hê in sy lyding, en kan een word met hom, en later selfs kan opstaan saam met Christus, en God verheerlik sal word. Ons sien dat Christus die voorbeeld, so Christus is die krag, ons sien dat Christus die voorbeeld is. Soveel keer sien ons dat Paulus kom gebruik Christus se leefstyl en sy manier van lewe as voorbeelde vir hoe ons te lewe. So hy gee 'n stelling, hy gee instruksie, en die manier hoe Paulus instruksies gee in die brief is baie merkwaardig. So gaan lees 'n bietjie die manier hy instruksies gee en hoe hy dit gee. Maar Paulus gee instruksies, hy gee 'n versekering, en dan gee hy 'n voorbeeld van Jesus se lewe of 'n voorbeeld van hoe om te lewe. Dit is 'n ongelooflike rykvolle boek wat instruksies gee en applikasies gee, en dan motivering gee van hoe Christus gelewe het. Die voorbeeld van hoe Christus gedien het, hy was God, afgekom aarde, nie gelykheid aangegryp of aangeklou aan God nie, maar hy het homself verneder as 'n dienaar, homself verneder as mens. Hy was gehoorsaam tot die punt van dood, selfs dood op 'n kruis. Die mees aakligste en vernederende dood wat 'n mens kan aandink, het Jesus kom doen. En God het vir Christus opverhewe en 'n naam bo elke naam gegee. So ons sien God werk en ons sien dat Christus is die krag en die voorbeeld. Dan sien ons hierdie ding wat Paulus aangryp en vashou en ons najaag die hele tyd, is hierdie manier van lewe van nederigheid, van gehoorsaamheid en van diensbaarheid. En Paulus sê al die goed, hy sê hy lys klomp goed wat hy op suksesig behaal het en wat hy kan roem, maar hy sê tel dit is niks nie, is waardeloos, net dat hy Christus en een kan met Christus kan wees,
En hierdie is 'n nederigheid hoe ons God dien. Hierdie is 'n gehoorsaamheid van hoe ons God dien. En daar's 'n diensbaarheid. Stel jouself in 'n posisie om ander te kan dien. Dit is 'n ongelooflike belangrike punt hierso. Want soveel plekke kan ons sê, ek kan nie ander dien nie, want ek is nooit in daai posisie. Hierdie ding sê vir ons, stel jouself, die skrif sê vir ons, stel jouself in 'n plek waar jy ander kan dien. Dis 'n aksie, dis 'n doen. Dan sê hy, al hierdie goed bou op en gee ons motivering en gee ons encouragement hoe om hierdie lewe te dien, die manier van lewe, hierdie mindset, hierdie gesindheid te hê. Paulus sê 'n paar keer, hierdie gesindheid, hierdie denkwyse, lewe die manier, lewenswandel. So, hierdie manier van lewe is, verbly in die Here. Moenie jouself verbly in omstandighede nie, maar verbly jou in die Here. Daar's 'n verskil. So Paulus wat in die tronk is, wat omstandighede swaar gaan, nie een keer het hy gemoun en gekla en teëgepraat nie. Hy het homself verbly, want sy blydskap is in die Here en nie in omstandighede nie. Jy sien, Paulus kom sê hierso, ons moet hierdie eenheid vashou. Ons moet niks doen uit eersug en selfsug nie. Ons moet vashou in hierdie eenheid. Jy sien, ek het vroeër gesê in die vorige sessies, ons hoef nie eenheid te bewerkstellig nie. Ons het klaar eenheid in Christus, maar ons kan werk om dit te hou, hierdie eenheid in Christus. En die manier hoe ons dit beklei, is om ons harte te check, dat ons nie dit doen uit selfsug of eersug uit nie. Dat ons fokus om hierdie eenheid te wil hou. En dan sien ons, Paulus praat baie van effort, hy praat baie van werk en aksie. Hy sê, ek beer vorentoe, ek span myself in vir die doel en die prys van hierdie hemelse roeping, die hemelse prys, wat God my gaan roep na hom toe. Ek beer my in, hy sê nie een keer, not that I've obtained it, nie dat ek so lewe, of het alles al gemaak het nie, maar as gevolg van God in beheer is, en God 'n plan het, as gevolg van Jesus Christus, as gevolg van dit, daai motivering, beheer ek het sekuriteit, gaan doen dit nou. Jy het nou die sekuriteit, jy het nou hierdie stelling, wat Paulus sê, wat ons sekuriteit gee, nou sê Paulus, gaan doen dit. Dit is aan die motivering, hoekom ons goed doen. Jy sien, ons doen nie goed, omdat ons God se guns wil koop, of God se arm wil draai nie, maar ons doen dit, omdat ons wil. Jy sien, dis kom God om in ons harte kom werk, en ons wil werk, because ons doen goed, omdat ons wil God eer gee, en ons wil God glorie gee, en ons wil God tevrede hê, en ons wil God lief hê. Dis uit verhouding uit, en nie uit manipulasie, of God se guns wen nie. Jy sien, al hierdie goed in Filippense, werk in een plek toe, en werk vir die glorie van God. Jy sien, God kom werk in ons, en hy sê, dis alles vir sy glorie. En in die hele proses, is ons so dankbaar, dat ons deel van God se plan is, dat ons deel van God se proses is, dat ons deel van God se missie is, wat hy gaan glorie kry, en ook ek op aarde daarby baat, en vrugbare arbeid gaan hê, en eendag 'n prys daarvoor gaan kry. So mense, ek hoop hierdie boek het vir julle beteken soos wat vir my beteken, hierdie leefstyl van nederigheid te hê, hierdie leefstyl te hê van diensbaarheid, hierdie leefstyl te hê, dat ons totaal al vertrou en afhanklik is van God, en onsself kom onderdanig sit in God se plan, en God se leiding, en sê God, gebruik my, lei my, want ek wil nie my eie ding doen, en net God die prys en eer gee, nee, ek wil regtig onderdanig wees in God se plan, en jou God se missie, en laat U my lei daarin. Dis my gebed, en dan in die moeilike tye, dat ons verbly sal wees in God, ons Vader, Jesus Christus, en nie in omstandighede nie.
En dat hy daai vrede vir ons sal gee en ons harte gaan beskerm en ons gedagtes gaan beskerm. So ek hoop, vriende, ek bid en vertrou dat julle gaan vrede hê van hierdie boek en vrede ervaar in hierdie boek. En sien uit om julle weer binnekort te sien en mag julle 'n lekker dag hê. Bye bye.